is Des de Laan. Welkom by ons program Boer soek 'n ou. Dit is die program waar ons boer 'n voorman soek. En die prys? 1000 1 sent geskenkbewyse by die All Right Shopping Center. 'n Luxe aanse verblyf by die hotel 224 en die bekroonde hoorn. Die titel van die voorman van die plaas Hofontein. Julle, hoe kom ek nou hier uit? In my foot loves game. Ek is Des de Laan. Ons is nou op Hofontein om ons boer te ontmoet. Des. Boer, waarom het jy ingeskryf vir boer soek 'n ou? Hallo Let, Des, bel, dis eintlik my vrou Clara, sy wil graag op 'n tweede honeymoon gaan. Ek weet nie hoekom nie, want ons was net nou die dag by die plaasdam. Jy mens kan nie net 'n plaas los nie. Jy weet jy moet beplan, jy weet en boer, boer water in en boer skies. Waarmee boer jy, boer? Des. Kyk daar, my stoep braaf. Beeste. Plaat ook 'n bietjie mielies, jy weet, vir vee vir die van die wintermaande. Maar wat soek jy in 'n voorman, boer? Ek soek eintlik 'n boer, jy weet, iemand wat in sy are het, jy weet. Jy moet op 'n plaas groot geword, moet in jou bloed, moet in jou are wees. So 'n hardwerkende boer, ek soek 'n boer. Voorman, wat soek jy? Hoi. Ja, ek sit nou al vir 'n paar maande sonder werk, die dog ek, jy weet, hoekom dan nou nie? Hoekom moet ek nou deur 'n koerant gaan blaai as ek mos nou net kan op die... Het jy enige ondervinding? My ouers was avo plikkers op Zenien gewees vir lank, so boere is in my bloed, jy weet. Wat 'n ondervinding het jy in boerdery? Ja, baie. Wat dink jy is jou kanse om hierdie bekroonde horing te kan wen? Ek het nou nie wiskunde gehad nie, maar ek dink dit is so 38 breekdeel. Ek wil graag hê julle moet ingeskakel bly vir die volgende episode wat hierna gaan volg om te kyk of ons voorman wel die bekroonde horing gaan wen. Dankie. Ek is Des de Laan. Dink van die voorman, seker al right luck, jy weet. Nee, maar ek weet nie hoe slim hy is, hy is wat bietjie stadig. Ek sê vir hom goed, ek moet dit herhaal. Dit lyk of hy vir my hou, jy weet. Ek dink hy like my. So ek sien as ek kyk uit daardie kant toe, sê ek, "Moet man, kom weer hierso." Kan jy anders kom as jy net so rond staan nie, man. Jy moet gaan daarvoor. Sorry, kom. Ek hou van die boer. Ek dink hy is cool. Hy's 'n bietjie stoterig, jy weet, hy's rof. Weet jy, die kind stel meer belang aan die trekkers en die engines as boerdery, weet ek dien sy goed man, dit is mos nie waar 'n boerdery gaan nie man. Jy weet as hy 'n engine het, kan ek hom doen. Ek weet nie. Dit is moeilik, weet. Wanneer om te boer is en jou are, weet jy, leer dit nie in 'n boek nie, soos ek gesê het. Yes, toe ek klein was, wou ek 'n spaceship ry.
Ek dink nog steeds dis wel cool. Dit moet verseker die regte persoon wees vir my Hofontein. Ek is Destelaan. Oeh, ons is nou op Hofontein en ons het aan die einde van ons produksie gekom. Boer soek 'n ou. Waar die prysuitdeling gaan plaasvind. Boer, sal jy vir ons die horing oorhandig vir die lader? Alle deelnemers moet asseblief vorentoe kom sodat die prys uitgedeel kan word. Indien jy nie die bekroonde horing wen nie, pak jou tasse en verlaat Hofontein onmiddellik. Boer, sal jy vir ons die prys Yeah. Fuck you, man.